En dis hoe ons weet elke keer, wanneer daar 'n verbond is, dan sê ek, dit is nie die verbond nie. Nie eers September maand verlede jaar, toe president Donald Trump die verbond sluit nie. Hoekom nie? Want hy het nie in die tempel gaan sit nie. Die Bybel sê uitdruklik die vors. Die vors is nie Amerika nie. Dis nie Rusland nie. Dit is nie China nie. Die die grootste vors oor die wêreld vandag. Die grootste mag oor die wêreld vandag. Die rykste godsdienstige beweging oor die wêreld vandag. Die Rooms-Katolieke Kerk. Die Babyloniese hoermoeder. Volgens die Bybel, ek weet, baie van julle like dit nie. Baie van die pastore en julle hou nie van die goed wat ek praat nie. Maar jy kan nie van dit al wegkom nie. Jy kan nie by die woord wegspring en wegraak nie. So wat gebeur hierso? Hy gaan in die tempel moet gaan sit. Gaan lees nou weer. Nou dat u hoor wat ek hierso lees, dan kyk u terug na wat sê 2 Tessalonika 2 vers 1 tot 17. Hy sê, en hy, dis hierdie vors, streep Rooms-Katolieke paus, moet in die tempel gaan sit. Kyk wat doen die woord. Hy gee ons stukkies van die legkaart. Hy gee nie alles aan mekaar nie. Hierdie is vir die bruid, dis nie vir die hele wêreld nie. Hierdie is vir die Javiste, dis nie vir die hele wêreld nie. Daarom sê die woord, ek openbaar my aan wie ek wil. Hy sê gehoorsaamheid is beter as offerandes. So wat sê die woord? Hy gee ons stukkies legkaart uit die boek Daniël uit. Hy gee ons stukkies legkaart uit 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 17 en ander skrifgedeeltes, Daniël 12 vers 11, Daniël 12 vers 12. En ons moet presies weet hoe om daai stukkies legkaart bymekaar te bring. En eintlik is dit baie maklik as jy die woord verstaan. Want onthou, 'n legkaart is uitgesny, 'n puzzle het verskillende fatsoentjies. En net die regte stukkie kan daar inplak. So jy kan nie, as jy hom gaan forceer en indruk daarso, dan skeer jy daai kaarbord of wat hy van hom ook al gemaak is. Maar as jy die regte stuk het, jy sit hom neer, val hy net so in. Hy val net so. Ek weet, ek is baie lief vir legkaartbou gewees. Nie meer die tye wat groot is gebou van diere, die groot 5. Maar laat ek terugkom. So op die einde van die dag, die geestelike legkaartstukkies sal in mekaar val. Die oomblik as jy hom so vat, dan voel jy, hy trek hom sommer so af na die tafel toe, om op die regte plek in te gaan. As jy deur die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, geleer en gelei word. Dis uiters belangrik, dat ons oë van mense afhaal. Moenie u oë op my sit nie. Ek is ook net 'n mens. Maar Jahwe gebruik wie hy wil. Hy sê hy openbaar hom aan wie hy wil. En iemand het een keer gesê, en ek hou van die Engels wat hy sê. Hy sê, the proof of the pudding is in the eating. Jy kan die heerlikste malva pudding daar hê, nagereg, mooi Afrikaans, nagereg, of 'n trifle. Maar hy beteken niks as hy in daai bak staan nie, met sy room en vrugte, en ek is mal vir 'n lekker trifle met baie verskillende goede. En as hy daar so staan, met sy room op en alles. Ys, hoe lus kry hom man, né? En hy beteken niks as hy net daar in die yskas staan nie. Maar wanneer daai ouetjie uitgehaal word, hy word op die tafel neergesit, en dan word sulke skeppe van hom uitgehaal, jy kry van elke kleur, en van die neute, en jy kry van die kersies, en jy kry van die vrugte, en room, en dan gaan 'n skep roomys bo op, en 'n bietjie custard, kyk pa, jy wil nie haastig wees nie, jy moet die hele middag vat met hom, stukkie vir stukkie, dan kom jy agter, dat hy die waarde van daai trifle is wanneer jy hom in jou mond sit. En ek dink oor die tydperk van 40 jaar, amper 50 jaar, maar kom ons praat van die laaste 40 jaar wat ek 'n pastoor was. Die goed wat ek gepreek en bedien het tot nou toe. En daar was 7 jaar wat ek in Pastorika net deur die land gereis het en by verskillende kerke, veral die AGS, Volle Evangelie, PPK en die Pinksterkerk het my verskriklik baie genooi. Ons het omtrent elke Vrydag, Saterdag en Sondag by verskillende kerke, ook die gemeentes van Christus en ander kerke, het ons genooi om te kom preek. En van 30 jaar gelede, wat ons rondgery en gepreek het,
tot nou toe, nog nie een keer was ek van die skrif af nie. Nie ek nie. So wat sê ek vir u? Om my te toets of die goed wat ek preek woord is om te kyk na my track record waar ek bedien het. Inteendeel, wanneer u my boeke lees, en dis hoekom hulle daar is, die Satan hou niks van hulle nie, maar hy het nie autoriteit nie, hy is uitgeklaar. Vanaand vasgevang in die antichriste, die praat van die eskatologiese boeke, vasgevang in die antichrist-systeem, 'n boek wat ek 28 jaar terug geskryf het, waar gesê het seker goed wat in 2025 sou gebeur het, 2026, dit val presies in die merk in. Presies wat ek gepreek het. Die 2 sleutels tot die boek van Openbaring, is dit Armageddon, waarom 'n 4de Afrikaanse Bybelvertaling, en so kan ek aangaan. En dis almal A4 en A5 boeke, dis nie traktaatjies van 30 en 40 bladsye nie. So wat sê ek vir u? Die trifle wat ek opgeskep het, en ek gebruik 'n metafoor hierso, vir die laaste 30 jaar, se smaak is ongeëwenaar. Hoekom? Want dit is geopenbaarde woord.